My naam is Adele Reinders en ek skryf in Afrikaans liefdesverhale meestal, soms met 'n spannende lyn, maar dikwels boeke met 'n komiese inslag. Ek skryf ook stories waarin spooke dwaal en dan is daar die Clarissa Clairvoyant reeks van die vrou met die bonatuurlike gawe. Sy praat met mense wat aanbeweeg het. Die meeste boeke is op my YouTube kanaal as audioboeke beskikbaar. Afrikaanse liefdesverhale en stories #audioboeke. Dit is boeke wat ek hoofstuk vir hoofstuk aangepak en voorgelees het. Die wat ek regtig geniet het om in die laaste tyd te doen, was die boeke van die veeartse en hoe hulle by liefde uitgekom het, en die een waarin Tutankhamen die pratende kat speel. Die hoofrol word vertolk deur my eie persoonlike kat, Kimi Raikkonen, die grootste goue kat van alle tye. Al is hy nie regtig so groot nie. Van dat my 1759 stories en boeke nie meer op Amazon vir selflees is nie, is daar dalk een of twee mense wat my daar gemis het. Het julle? Ja of nee? Ag oké, los dit liewer, moenie antwoord nie. Ek het ook 'n binneste, nê. Maar my boeke is nou op Draft to Digital en van daar af word dit na 'n hele paar ander plekke toe versprei. Nie na Amazon toe nie. Hulle wil my glad nie meer daar hê nie. My boeke word na Smashwords, Kobo, Apple, selfs 'n paar biblioteke en so voorts waar jy blykbaar die boeke gratis kan leen. Julle sal beter weet hoe dit werk as ek. Maar ek gaan 'n klompie skakels hier onder opsit as jy dalk 'n Apple foon het, 'n selfoon, 'n laptop of 'n Kobo leestoestel en gewonder het wat van my geword het. OK, ek het nie so baie boeke en stories geskryf as waaroor ek hierbo so lekker jok nie. Maar daar is 'n hele klompie audio's op die YouTube kanaal Afrikaanse liefdesverhale en stories #audioboeke waarna jy gratis kan luister. Jy maak die kanaal oop, dan gaan jy na podsendings toe, dan kyk jy na alles wat onder snitlyste daar is. Dan druk jy heel onder links, luister alles, dan kan jy die boeke hoofstuk vir hoofstuk luister. As jy dit self wil lees, kan jy van my boeke aankoop as gewraakte PDF boeke wat ek self beskikbaar maak. Dit is my eie boeke, ek het dit self geskryf, party onder skuilname, so dit is nie diefstal nie. Maar ek gaan die skakels na alles hieronder in die comments opsit en jy is welkom om dit op te volg. Jy kan vir my ook kontak by liefdesverhalenmeer@gmail.com en as jy boeke op jou selfoon wil ontvang, kan jy 0665865787 skakel en enige van die nommers vir my aanvra. Dit is audioboeke, dan stuur ek dit vir jou as audioboeke aan. As jy die PDF boeke wil hê, dan skryf jy vir my by liefdesverhalenmeer@gmail.com. Maar soos ek sê, ek gaan alles vir julle hier onder in die comments sit. Baie dankie.